Liewe kykers, ons is baie bly dat jy weer saam inskakel en kyk na ons bespreking van die program Godsdienst en Koerante, wat ons uitsaai vanuit Kaapstad, Houstonburg vlakte om presies te wees, op die TV-program Homebase TV. Jy kan die program kry deur middel van streaming, jy tik net in daar homebasetv.org, of jy kan 'n decoder kry en dit deur satelliet ontvang of wat ook al. Nou ja, vandag ons weer hierso vir Richard. Bly is hierso Richard? Dis lekker om hierso te wees. Ja, nee, so tussen al die oorlog deur, al die verhale deur, né? Dis mal wat al aangaan in die wêreld. Ons kan bly wees, daar's 'n oorlog hier, nee, dat ons uit daardie gebied Ons weet daar's 'n groter oorlog as dit in die gang. Dit is agter die skerms en dit is geestelike oorlog, die groot stryd tussen goed en kwaad. So maak nie saak wat aangaan in die wêreld, ons moet weet daar's 'n groter oorlog aan die gang en dis vir ons siele. Ja. So goeie punt daar. Ja. Waar begin ons vandag? Jong, ons is mos godsdienst en die koerante. So ons moet 'n bietjie kyk wat in die koerantlese aangaan. Hier is nog 'n interessante bruggie. Dit sê Media24 van plan om City Press te sluit. Dus er wil nog koerante sluit wat aan hulle stal is. Hy sê, Media24 het gisteroggend gesê is van plan om City Press se nuuskantoor te sluit. As 'n digitale nuuskantoor wat deel van Netwerk 24, nee, eintlik News24. Netwerk 24 is Afrikaanse hulle koerante en News24 is hulle Engelse koerante. Sedert die sluiting van die gedrukte uitgawe in 2024 in gevolge ons transformasie na digitale onderneming, het City Press nie aan verwagtinge voldoen nie. Ek sou ook vir hulle kon sê daarso, want City Press is veral vir jou swart mark. Ek het dit ook gereeld elke week gekry daardie koerant, maar nie almal gaan sit op die rekenaars of die selfoon en lees hulle Hulle soek die regte ding, man. Ja, en daarna kan jy die koerant gebruik, vuur maak of wat ook al, nee. City Press is 'n nasionale sondagkoerant wat 1982 gestig is. Bevoor Raborieve instansie waarnemende redakteur. Media24 het in Desember 24 gevraagde Desember, né? Die gedrukte en PDF weergawe aan Beeld, City Press, Die Burger, Oos-Kaap, Daily Sun, Rapport en Volksblad gesluit en dit was 'n bloedbad gewees. Uiters tragies. Beeld, Rapport en Volksblad se inhoud is steeds op Netwerk 24 beskikbaar. Terwyl City Press se berigte op News24 gelees kan word. Tja. Maar daar is nie eintlik Beeld en Volksblad, dis maar net Media24 se berigte wat daar inval, né? Nou ja, so tragies daar nog een. Hier is nou op daai is hier nog een wat sê Media24 to shut down City Press as part of digital shift. Naspers subsidiary Media24 reported adjusted earnings before interest and tax, a loss of $10 million for the 6 months ending September 2025, an improvement from the EBIT loss of $14 million at the second half of 2025, but well down from the $1 million loss reported in the first half a year before. The revenue at $45 million was down from $81 million at the interim stage last year. Media24's online news publication operates behind a paywall of 211,000 subscribers and claims 7.2 million daily views. Its results show the struggle to maintain profitability highlights the challenges facing media organizations globally in an era dominated by digital content consumption. The decision to suspend the weekend print operations align with a broader trend observed within Media24, which recently shut down print editions of its other titles, including Beeld, Rapport, Daily Sun and Volksblad at the end of 2024. So, hoekom het hulle hierdie los oom? Ja, soos koste speel wel 'n rol, né? Dit speel 'n rol, maar hulle ander afdelings in daardie maatskappy maak ontsettende wins, ons voel daarop uitgewys. Hierdie koerant gedeelte maak verliese, maar miskien moet hulle maar die verliese kon dra of wat, ek weet nie, maar ek dink daai verliese is nie noodwendig omdat daar gedrukte koerant is nie.
Ek dink daai verliese is meer daar dit sleg bestuur word. Dis in my opinie. Ja, Want die ding is, as ek kyk na al die ander plekke in die wêreld, wat nou baie meer modern is, eerste wêreld lande, hulle almal het nog koerante. en meeste Engelse koerante, feitlik nie een het gevou nie. Ja, en Hoekom so 'n handvol Afrikaanse koerante van Engelse koerante nie? so ek weet nie. Ek dink is maar slegte bestuur. En selfs Netwerk 24 Media24 se Engelse koerant hulle ook toegemaak. Ja, nee. Daar staan so 'n bietjie 'n ligstraaltjie hierso en dit is dat daar kom 'n nuwe Afrikaanse koerant en die naam is Die Papier. Ons het al voorheen daarna verwys. Ek kon nou ja. Ja, nou ons opname word gemaak net voor hy uitkom daar, ons sal by ons ander opnames bietjie daaroor praat en die koerant wys daar en die kykers moet maar hierdie koerant koop dat hy kan oorleef en nie ondergaan nie. En hier is ook 'n paar prente van die redaksie Barnard Beekman van die Beeld is die hoofredakteur daar, as 'n klomp ander redakteurs daar. So sterkte, ek het klaar geskryf hiervoor, Okay. soos hoop hy gaan nie onderling. Dan het ons nou hier so 'n interessante een oom. Ja, Die Grote Kerk, jong. alweer, dit is interessant daar. Dit sê, join us for an interfaith gathering with Reverend Munther Isaac. En ons ken mos die man. Ja, Dit is nou Maart 7, so dit is nou gister nou gewees, né? Ja. Grote Kerk, Cape Town. En dan kyk as wat interessant is, hierso is die sponsors nou hierso. Ja. Sê Bethlehem Institute for Peace and Justice, Gift of the Givers, ons het mos al van hulle gehoor, ja, Coalition for Good, en dan Palestine Solidarity Campaign, ja. en dan die Grote Kerk. Dis baie interessant. Nou al daar is linkse liggame wat Israel wil uitvee, die weg uitkry daar, totale haat vir Israel. En dan hieronder sê dit limited seating, first come, first seated, communal buka in District 6 to follow. Nou wat is 'n boeka? Ons gaan nou sien hierso. Nou hierso op die volgende een sê dit celebrating community buka on Breë Street. Ja, En daar so sien ons nou 'n klomp mense in die pad wat daar so sit en lyk my hulle is besig om te eet oom. lang tafel. Lang tafel. Almal sit daar op die grond. So Ja, soos dit is nou die boeka, soos as jy nou na die Grote Kerk gaan, kan jy sommer daarna 'n gratis ete kry in die straat. Maar elke jaar daar die boeke is 'n groot ding daar in die moslems. Dis hoe hulle mense trek by al die armes, gee hulle kos en dan word die mense moslems. sure. Hier's nou 'n interessante kommentaar, dit kom uit die kerkbode uit en dit gee verslag oor die algemene synode se besluite wat nou daar gemaak het en die besprekings. En hulle sê algemene synode moderamen oor susterkerke, die skenking aan noodlydendes in Gaza en gesprek met Grote Kerk. NG Lei sal in April, dis nou volgende maand, met kerklike vennote uit die Midde-Ooste ontmoet oor die R250.000 wat in Augustus verlede jaar vir noodlydendes in Gaza goedgekeur is, maar nog nie suksesvol oorbetaal kon word nie. Ja, ek het gewonder, soos nog nie is oorbetaal nie, maar dit is nie so maklik nie, en van waar gaan die geld beland, ons moes voorheen oor gepraat, nie? In wie se hande? Yep. Ja. By die jongste vergadering van die algemene synode moderamen in Benoni het verteenwoordigers uit die NG Kerk se 9 samestellende seksnodes meer besonder gehoor oor die uitdagings wat daartoe gelei dat die R250.000 nog nie die bestemming kon bereik nie. Ja, of hierdie leierskap was 'n bietjie oningelig of hulle word deur oningeligte mense ingelig, maar dit is nie so eenvoudig daar in die Midde-Ooste nie. Dis is dit. Libanese banke weier tans alle bankoorplasings vir Palestynë. Selfs oorplasings vir Jordanië of enige ander vorm van oorplasing is nie moontlik nie. Ja, veral nie met die oorlog nie, want dit is nou Sunni en Shia daar so, en die een klomp wil nou nie geld sien vir ander klomp nie, so dit is 'n komplekse ding. Leidens 'n skrywer van die Middle Eastern Council of Churches aan die skenkers in Suid-Afrika wat hulle gestuur het. Jan Lubbe benadruk verduidelik die proses om die geld in die gekose vennoot se rekening te kry is enerzijds ingewikkeld. Dan gaan hy aan en sê, die rede vir die vertraging is die feit dat die NG Kerk baie seker wil maak dat die geld by die regte adres uitkom.
Ja, hy beter, ek dink baie lid maar sit en kyk, wat gebeur nou eintlik hier, sal nie baie gelukkig hiermee neem. Nou is daar 'n stuk spanning tussen Susterskerke en die gereformeerde kerk, ons was laas hier gepraat, hulle wil graag ontmoet, hulle en die hervormdes met die gereformeerde kerk, dan volgende ene Meyering help in gesprek met VGK. Hulle is steeds hier so nou besig om te kyk ontmoetings oor samensmelting ensovoorts. Sure. Dan kom het by die grote kerk kwessie wat jy nou net daarna verwys het, né? Dr. Davie Botha uit die Vrystaat wou die loop van die vergadering by die afgevaardiging van die Weskaap hoor hoe die geval van die grote kerk hanteer is. Ja, baie mense wil weer dankie vir Dr. Davie Botha wat daardie vraag daar gevra het. Die Kaapse gemeente is verlede jaar in sommige kringe skerp gekritiseer vir die hantering van 'n intergeloofsgeleentheid binne die historiese kerkgebou. Dominee Elmarie Derksen, die voorsitter van die ring waar binne Grote Kerk val, het gesê daar was 'n pastorale gesprek met die gemeente se leraars en verteenwoordigers van die ring. In die pastorale gesprek was daar wat ons betref goeie vrug, het Derksen gesê, en bygevoeg dat 'n opvolggesprek sal volg. Maar lyk my niemand het geluister nie, want hulle nou weer daar in byeenkoms, né? Sure. Dan gaan aan Dominee Marinus Tron, die moderator van die synode van die Weskaap, het gesê, ons is tevrede dat ons die ooreengekomme weg hoe ons as kerk funksioneer, nagekom het deur met die kerkraad te praat, hulle op hulle verantwoordelikheid te wys. Ja, maar lyk my nie, hulle besef het nie, want hulle gaan nog steeds aandaas met nog byeenkomste wat geborg word deur anti-Israel en politieke groepe. En dat ons gepraat het oor groter sensitiwiteit in 'n baie verdeelde wêreld, maar ook kerklike landskap. Hy het bygevoeg dat dit 'n gemeente is wat probeer om sout en lig te wees. Ek hoop ons kan afstap van hierdie spesifieke saak, het Tron bygevoeg. Ja, hulle stap af, maar die grote kerk stap op, met nog byeenkomste daar. Nee. Dat is niet. Jy skud in jou kop. Dat is al wat mens kan doen, oom. Nou ja, Dan het ons nou hier so iets hoor. oorlog. Ons het mos nog gesien wat gebeur het. Oorlog, dis nie meer op die horizon, dit is nou daar. Wat sê die Bybel vir ons, né? Dit sê ons gaan oorlog en gerugte van oorlog. En dis wat Jesus vir ons gesê wat in die eindtyd gaan gebeur. Dis wat ons sien, né? Ons het laas gepraat van die gerugte, nou die regte oorlog. Presies net so. Hier sê US and Israel kill Iran leader Ali Khamenei, leading to chaos in the Middle East. Ayatollah Ali Khamenei, Iran's supreme leader since 1989, dis maar 'n lang tyd, né? Ja. And sworn enemy of the West, was killed in the opening salvo of a massive US and Israeli attack, sparking a new wave of retaliatory missile strikes from Tehran yesterday. Iranian state television confirmed Khamenei's death early on Sunday, hours after US President Donald Trump announced the killing of the 86-year-old cleric he described as one of the most evil people in history. Iran's Revolutionary Guards vowed to launch the most ferocious operation in history against Israel and US bases, which are located in Gulf countries that were already counting the cost of an unprecedented series of deadly Iranian strikes. Soos hy gaan nou uitbrei daar net meer en meer, né? Trump threatened that any retaliation from Tehran will lead to Iran being hit with a force that has never been seen before. Ja, This is the single greatest chance for Iranian people to take back their country, Trump said in a statement. ja. Ja, so ja, nee, dit is mal wat aangaan in die wêreld op die oomblik. En, maar ek kan nie glo dat hy was so lank in bewind daar nie, nee? Ja, dit word met 'n Dit is nou, hand dit is, met geweld. die Engelse woord is mos dictatorship, Ja, nee? absoluut. Maar dis 'n geestelike, godsdienstige dictatorship. Dit is die gevaar daarvan. Sjoe, dit is erg. Interessant al die tekenprente wat nou is na sulke gebeurtenisse. Hier's nou ene. Daar staan Khamenei en Pezeshkian, die eerste minister. En daar kyk hulle na die TV waar Trump nou praat. News 7. Prepare for the worst, sê hulle.
En daardie is profetiese woorde van hierdie geestelike leier, want soos hy sê, hy is nou dood Ja. in die oorlog. En dit is hierso nog een, sien hierso, daar staan Trump met 'n baseballbat, en sê war, en dan turning the corner street, en daar so sien ons nou, daar kom die ekonomie van Suid-Afrika aan. Hy sal klaar, hy Wat sal, dan oorgebly het. ja, hy sal klaar in die reistool en hy sal, en nou staan hy al reeds daar, maar die ding is, die probleem is omdat ons hande vat met al hierdie mense, ons is in konneksie en Met al ons al die terroristiese lande, vriende is Amerika se grootste vyande. Dis wat hulle daar so sê. Ja, dis 'n storie. kyk hierso. Hierso is nou, a picture is worth 1,000 words. Daar's Iran, en hier's nou al die klein varkies wat vanaf hom nou suig, hulle geld kry. Hamas het die oorlog begin daar so 2 jaar gelede teen Israel, en dit het uitgebrei tot hierdie geweldige oorlog, nee? ISIS, Al-Qaeda, Taliban, Hezbollah, en die vetste een van almal is die ANC. Tjoe. En die vermoede is, Iran het al die geld gegee dat ons die hofsaak kan maak teen Israel daar. Kan nie glo. En al hierdie is terroriste organisasies, insluitend die ANC, wat nou 'n bietjie meer vreedsaam is, maar eintlik 'n terroriste organisasie was. Soos dit is, hy word nou geken aan sy kleintjies. Almal ekstremistische terroriste organisasies. Wat 'n geweldige skande. En dit is hierso nog een Amerikaanse mag. Dan sien as daar kom soos 'n missiel of 'n ding aan op Iran. En dan in die volgende prentjie is die olieprys. En dan die verbruiker wat daar onder die kan olie lê. Hy tref nou vir ons daar, né? En dan sê dit hierso die seekoetjie onder hier kom oliekheid. Dis ek maar moeilikheid. Olikheid. Ja. Ja, ai. Hier's nou 'n baie interessante berig, is amper 'n vol bladsy berig deur Andrew Thomas, en het sê daar minder trane gestort. Nou, ons kyk hier veral na 'n bietjie na die godsdienstige agtergrond en implikasies van hierdie oorlog daar. En hy gee so 'n bietjie interessante agtergrond. Hy sê, in Amerikaanse en Israelse aanvalle op land dood is, het veel meer mag as sy mentor en voorganger gehad. Maar as hulle aansienlik minder oor hom gerou word. Sjoe. Soos diktators, as hulle in is, dan kom hulle in familie kry meer en meer mag, strenger. Nou kyk wat sê, so hy sê, Ayatollah Ali Khamenei, wat die afgelope 36 jaar Iranse opperleier was, of diktator was, soos jy sê, nee? Geestelike diktator, is dood in Amerikaanse en Israelse lugaanvalle op sy land, het Iranse staatsmedia berig. As een van Iranse langsdienende leiers was Khamenei byna so alomteenwoordig in die Iranse samelewing as sy voorganger, Ayatollah Ruhollah Khomeini. Kyk, Khomeini en Khamenei, baie na mekaar, né? Waar die Islamitiese Republiek van Iran in 1979 tot stand gebring het. Sjoe. Ja, daardie word pas gevier deur ons politieke leiers, maar dit was 'n geweldige tragedie vir die land gewees daar. Dit was baie erg. En ondanks die feit dat die Iraanse revolusie Khomeini se breinkind was, sê party mense, Khamenei was inderwaarheid die magtigste leier wat die moderne Iran gehad het. Ja, diktator met geweld, hy sê polisie geweldig en militair uitgebou, né? Nou gaan hy aan, op 13 jaar ouderdom het hy begin om idees aan te gryp wat met revolusionêre islam verband hou. Sjoe. Is eintlik verskriklik om te sê, dat 'n godsdienst moet revolusionêre denke bevorder, né? Daaronder was die leerling van die geestelike Nawab Safavi, wat dikwels 'n oproepe doen vir politieke geweld teen die bewind van die Shah van Iran, Mohammed Reza Pahlavi. Khamenei en Khomeini het in 1958 ontmoet en sy filosofie, wat dikwels Khomeinisme genoem het, dadelik omhels. Die wêreldsiening is gegrond op anti-koloniale sentiment, dis nou alles van oorsee, van die westerse beskawing is negatief, né? Shia Islam, kyk, Iran is Shia, maar die ander lande om hom is Sunni,
En Sunni beskou die Shia as nie regte moslims nie. So is 'n groot konflik binne die moslimlande, né? Shia-Islam en elemente van sosiale ingenieurswese en die staatsbeplanning, veral wat betref die behoud van 'n geregtige islamitiese samelewing, Shomainisme bepaal 'n stelsel van aardse wette, kan nie op hulle eie 'n geregtige samelewing tot stand bring nie. Iran se legitimiteit moet van die almagtige God kom. So. Nou vermeng hulle goddelike bestuur met menslike bestuur, nie? Die konsep van Velayat-e-Faqih, ook bekend as die voogdyskap van die jurist, is die kern van Shomainisme. Dit skryf voor dat die opperleier bekleed word met al die gesag waarop die profeet en onfeilbare imams geregtig was. Wat? Onfeilbare imams, amper soos die onfeilbare paus, onfeilbare imams, hulle is nou amper soos goddelike wesens, né? Ja. In wese beteken dit Iran sou deur 'n enkele geleerde van Shia-Islam geregeer word. Dis waaruit Khomeini en later Khamenei hul verrykende mag en beheer sou verkry. Dan is 'n volgende paragraaf wat dit sê om die waarheid sê. Het sy aanstelling aansienlike klomp omstrittenheid en kritiek ontlok. Sommige islamgeleerdes was ontevrede omdat hy nie die geestelike titel groot ayatollah gehad het nie. Soos jou vlakke van heiligheid moet jy ook in ag neem, nie? Wat ingevolge die grondwet vir die posisie vereis word. Soos die grondwet vereis 'n hoë vlak geestelike leier. Die kritiseer het geglo die Iraanse volk sal nie respek hê vir die woord van 'n blote mens nie, sonder 'n behoorlike band met God. Met wat se God? Dit is baie hartseer, as jy kyk in die geskiedenis van Iran, dit was Persië geweest. Ja. Dit was op 'n tyd voor daai 1979. Ja. Was dit 'n wonderlike florerende land. Absoluut. Die mense het letterlik so toe gaan om vakansie te gaan. Ja. Verstaan, dis wat mense vakansie gaan na Hawaii toe en al die ander. Het mense so toe gegaan want dit was dis so 'n mooi en florerende land geweest. Absoluut, vredevol. Waar die lewe sal jy vandag sê ek gaan na Iran toe vir vakansie. Niemand sal dit doen nie. Nee. Dis baie hartseer. Ja. Nou hier is 'n prentjie van hom waar hy so staan en sê dit, I have killed thousands of people. I occupy 4 Arab states. I've turned Iran into an open-air prison for 90 million people. I execute young men and women every day and nobody cares because I'm not a Jew. Ja. Almal val die Jode aan, maar die moslims wat seker verskriklike verkeerde dinge pleeg, nee wat. Niemand sê ons regering ondersteun hulle. Nee. Hier is nou interessant, van ons kykers het hierdie vir my gestuur, baie dankie, dis 'n video gemaak deur die preker John Hagee, bekende Amerikaanse preker wat 'n bietjie agtergrond gee, en dit sê, consider the history of Iran, daarso. Nou, kom ons kyk 'n bietjie wat hy nou sê, vanuit sy oogpunt hierso. Consider the history of Iran's war of terror against America. There will be Americans that say, well, why did we do this? Listen up. The arranged war against America began in 1979 with the seizure of the U.S. Embassy in Tehran, where 52 Americans were held hostage for 444 days. President Jimmy Carter took no action. The day Ronald Reagan took office, the 144 hostages were instantly released. Why? Because Iran was certain Ronald Reagan was going to take action. The tale of terror continues. In 1983, Iran bombed the U.S. Embassy in Beirut and killed 63 people. Nothing was done, and America took no action. In October 1983, Iran bombed the U.S. Marine barracks, killing 241 U.S. Marines. At this time, this was the deadliest attack against the U.S. Marines since World War II and the Battle of Iwo Jima. America took no action. And then there was the Cobor Tower bombing in June
23 of 1996, killing 19 U.S. Air Force personnel and injuring 500 others, America took no action. America remembers the attack in New York City in 9/11 when 3,000 Americans were killed by terrorists flying a jet aircraft into the towers in New York. It took us 10 years to find Osama bin Laden. On October the 7th, 2023, the Iran-backed terrorist Hamas launched an unprecedented massacre against Israel, killing 1,200 people and taking over 250 hostages. Most of them were starved to death in the tunnels. The point is, history proves that Iran will murder and rape countless people until they are stopped by force. Interessante oorsig, né? Interessant, ja. En die jong geslag weet nie van die leer mos eintlik meer geskiedenis, ons baie min leer geskiedenis op skool. Ja, die geskiedenis wat ons leer is meer die moderne goed. Ja, jy weet nie van die werklike dinge nie. En die vraag word dikwels gevra, wat beoog Amerika, hoekom maak hy oorlog? Ja. Nou interessant, ek het net vandag op die TV, op CNN, toe wys hulle daar so duidelik, US military objectives, according to Pentagon briefing. Pentagon is hulle militaire leierskap. Number 1, eliminating Iran's ballistic missile systems, sodat hulle nie die ander lande kan aanval vir Israel en Amerika in ver plekke met hulle missiele nie. Hoe langer hulle missiele daar bou, baie van hulle missiele word nou gebruik deur Rusland om Oekraïne daar aan te val. Nummer 2, destroying Iranian Navy. Nummer 3, ensuring Iran cannot rapidly rebuild capability. Soos in Engels sê, it was a preemptive war. Ja. Om verdere oorlog en aanvalle te verhoed, moet jy alle tegnologie en missiele moet jy vernietig raak. Hier is nou een wat sê, dit is 'n tyd om saam te staan. Dit is van Anay van Sail. Sê die wyse waarop Iran, sy Ayatollah Ali Khamenei vermoor is, wys dat die vyande van die Islamitiese Republiek van Iran en die Islamitiese Revolusie geen ontzag vir enigiets het nie en dat mense lewens nie vir hulle saak maak nie. So het Maulana Said Aftab Haider, godsdienstige leier van die Alul Buitestigting van Suid-Afrika, AFOSA, die verteenwoordigende liggaam van die Shia-Muslim gemeenskap van Suid-Afrika gister in Kaapstad gesê. Hy sê net 'n politieke leier nie, vir miljoene moslems was hy ook 'n geestelike en godsdienstige leier. Ons beskou die sluipmoord nie as 'n politieke aanval nie, maar as 'n aanslag op ons heilige waardes en instellings. Die manier waarop hy vermoor is, wys die vyande van die Islamitiese Republiek van Iran en die Islamitiese Revolusie het geen ontzag vir enigiets nie. So moet mense nou ontzag hê vir iets wat evil is, oom, as ek nou 'n Engelse woord kan gebruik. Die ding is, hierdie mense was terroriste, oom. Ja. So, maar hierso sê hulle nou, hierdie mense sê dat hulle was hulle geestelike leier. So daardie persoon wat miljoene mense doodmaak en honderde duisende mense doodgemaak het oor 'n lang tydperk nou, sy eie mense, hy is fine, want hy is hulle geestelike leier. Ja. Hoe maak dit sin? Dit maak nie sin. Hierdie is nie 'n onderling betwiste kwessies tussen godsdienste of geloofstradisies nie. Daar kan 'n paar verskille of onenigheid tussen ons wees oor hierdie groot leier, maar dit is 'n tyd van solidariteit, om saam met die mense van Iran, met die moslems, met die nasie van Islam, met die Ummah van Islam te staan in hierdie baie, baie moeilike en beproewende tye. Sê maar niks nie. Ja. So. Dit is nou sy siening daar, want hy is van die Shia afdeling van die moslems in ons land. Maar as jy na ander koerante kyk, dan is nie almal dieselfde storie nie. Ja. Hier is nou interessante ene uit die Laudium Sun page daar van Transvaal. Ek moet seker nie met Transvaal sê nie, maar ek weet nie altyd of Laudium val in Gauteng of wat 'n plek hy val nie. Jy weet, ek raak ook nie mekaar. Ek praat nog maar. Ek word seker gedateer by Transvaal. Nee. Nou ja, dit sê Iran war Muslims divided. The current war initiated jointly by Israel and the USA against Iran has seen Muslims throughout the world split regarding support for Iran. In South Africa, there's also a split amongst Muslims
with a large number of Muslims pledging support for Iran and praying for their victory against Israel and the USA. However, one of the largest Muslim organizations in South Africa, the Jamiatul Ulama, has now openly condemned the Shia regime that is in control of Iran. More so, following the killing of Iran's spiritual leader, Ali Khamenei, by US-Israeli forces, the Jamiat has lashed out at the deceased leader in their press release. No tears for Khamenei. The Jamiat statement also states that under the leadership of Khamenei, Iran assisted in key regional conflicts. Ja, hulle het oorlog begin, hulle was oorlog veroorsaak, including the US invasion of Iraq and the removal of the Taliban in Afghanistan. In its drive for regional control, Iran became deep involved in conflict across Lebanon, Syria, Iraq and Yemen. Oorlog veroorsaak dwars deur die area. The Jamiat added, the fact that Khamenei was killed by an adversary of the Muslim world does not elevate him to be a hero or a martyr. The Jamiat indicates that Khamenei is an oppressor who was overcome by another oppressor. But the Cape Town-based Muslim Judicial Council, the MJC, condemned Khamenei's killing, arguing it violates the UN Charter's prohibition on the use of force against territorial integrity and political independence of any state. Soos die twee groot Muslim faksies in ons land, praat hulle dieselfde mond nie, hulle stem nie met mekaar saam nie. Dit is nou nog geen so, the Jamiatul Ulama. Sê no tears for Khamenei. Official Iranian news outlet confirmed that Ali Khamenei, the supreme leader of Iran, was killed in an Israeli airstrike. Muslim reactions to this news must be guided by principle and fact, not emotion. While the Israeli-American coalition was long been immensely hostile toward the Muslim world, this does not erase the reality that Iran, too, has caused tremendous harm. One enemy opposing another does not transform either into a friend. Dis 'n goeie punt. No. Khamenei was the spiritual head of the 12-year Shia sect. Beyond theological differences, his leadership was tied to an ideological project that sought to expand Iranian influence across the region. The central aim of the Iranian Revolution was to revive the legacy of the Safavid era by spreading Shiism and consolidating regional dominance. This vision materialized in the pursuit of a so-called Shia crescent, stretching from Lebanon and Syria. In its drive for regional control, Iran became deeply involved in conflicts across Lebanon, Syria, Iraq, and Yemen. Its unwavering support for the deposed Syrian President Bashar al-Assad stands out. Under Khamenei's leadership, backed Assad was framed as a religious duty. Sjoe, jy kan dit nie glo nie, né? Ja, verschrikkelijk. Militias were mobilized and the Syrian conflict resulted in catastrophic loss of life, displacement and destruction. Mossad were altered, communities torn apart, and countless families left grieving. For many Syrians who endured these atrocities firsthand, the news of Khamenei's death was met not with sorrow, but with relief, even celebration. Supporting the Palestinian cause remains a moral obligation on the Ummah. However, allegiance in Islam cannot be reduced to a single political issue. No stance, however correct, erases a record of oppression elsewhere. History reminds us that a good in one matter does not cancel wrongdoing in another. Justice in Islam is consistent and principled. The fact that Khamenei was killed by an adversary of the Muslim world does not elevate him to the status of hero or martyr. Allah, in His wisdom, sometimes allows one oppressor to overcome another, as the Holy Quran states. In this way, we appoint some oppressors over others because of what they have earned. Interessant wat hulle sê. Hulle bring 'n bietjie balans in, hè? Ja. Bring 'n bietjie balans. Dan pak daarvoor uit. Hierso is nou 'n press release by the Iranian community in South Africa. En dis nou hulle siening, hulle stem, hulle is eintlik baie bly vir wat daar gebeur het. As Operation Lion's Roar begins today, we speak not only as members of the Iranian community in South Africa, but as sons and daughters of an ancient nation whose history is intertwined with that of Israel.
At the sacred time of Purim, when Jews around the world commemorate salvation from annihilation in ancient Persia, ja, Iran was eers Persië gewees, nie, van die Bybelse Persië, we pray for the safety of both the Iranian and Israeli nations. May the Lion of Judah roar. May justice rise. May evil fall. Ja, mooi gestel, nee? May evil fall. Our shared story traces back more than 2,500 years to King Cyrus the Great van die Bybelse tyd, who liberated the Jewish people and enabled them to return to Jerusalem and rebuild the temple. Soos dit hierdie Iranian persone daar wat toegelaat het, laat die Jode kan terugkeer na die tempel bou daar. Yep. En kyk waar sit Iran nou? Dat is in die Bybel. In die Bybel, nee? Koning Kores. Ja. The Persian Empire did not seek to destroy the Jewish people. It protected them. That legacy of tolerance and respect is part of the true Iranian identity. Ja, ware Iraniërs. In modern times, under Mohammed Reza Shah Pahlavi, Iran and Israel enjoyed a strong and open partnership. Iran was the second nation in the region to recognize that of Israel. Our peoples cooperated in trade, agriculture, medicine, and security. It was a relationship rooted in mutual respect and shared strategic vision. That Iran was stolen in 1979. For 47 years, the Islamic regime has poured the wealth of our nation into a singular obsession, the destruction of Israel. Instead of building schools, hospitals, opportunity for Iranians, it has funded terror proxies, destabilized the region, and threatened genocide. The regime's leaders openly call for Israel to be wiped off the map, while all the Iranians struggle under crushing sanctions, corruption, and repression. Dankie vir hierdie ware perspektief, né? At home, the same regime has shown unspeakable cruelty towards its own people. Peaceful protesters, women and students and workers have been massacred, beaten and imprisoned for demanding basic freedoms. The world has witnessed the young Iranians executed or silenced simply for raising their voices. The regime that chants death to Israel and death to America also declared war on its own citizens. Let it be clear, the Islamic regime does not represent the Iranian people. Millions of Iranians inside the country and across the diaspora have long hoped for that the free world would confront the threat, not only for Israel's safety, but for Iran's liberation. Today, as the United States and Israel act through Operation Lion's Roar, we express our gratitude. We thank them for taking steps to confront a regime that has terrorized both our nations and much of the region for nearly half a century. Dan eindig hulle af en sê, at this time of Purim, we remember that evil does not endure forever. The story of Persia and the Jewish people is not one of annihilation, but of survival and redemption. Tjoe, Pragtig geskrywe, nee? absoluut. Ja, gee 'n bietjie perspektief daar. En jy kan nie verstaan hoekom meeste mense van Iran wat gevlug het, want nou baie mense het gevlug. Geweldig baie. So dit verskillende lande, het selfs gevlug na Suid-Afrika toe, Amerika toe, verskillende gedeeltes in Europa en sovoorts. En die mense het nog familie daar. Ja, So vir hulle is dit 'n geweldige groot, raak hulle direk. dit is baie diep. Ja. Jy kan sien die mense is verskriklik emosioneel. Al die mense wat ek sover gesien het, in Amerika, selfs in Suid-Afrika, wat video's gepost het op Instagram en al die plekke, jy kan sien hulle is emosioneel, want hulle het familie daar, Dis reg. wat nie kan uitkom nie, wat doodgemaak word as gevolg van, omdat hulle nie wil saamgaan met die regering. As gevolg van ekstremistische, geestelike leierskap. Dit is die tragedie. So dis vir my baie mooi die manier hoe dit gestel was, en Dit is nou een hierso wat sê, this war on Iran and Iran's retaliation is causing a dilemma within Islam. En ons sien dit nou, né? Ja. As many are calling it a war on Islam. However, Iran is a Shia country, and most Sunnis don't recognize Shias as being Muslim. Jy sien nie daar. Interessant. Besides that, even through Iran claim that they are bombing US military bases, they're bombing countries that are predominantly Sunni.
Muslim countries like Saudi Arabia and threatening to retaliate against Iran. Pray that this war will cause Muslims to see the true nature of Islam and that they're not as united as they'd like everyone to think. Pray that Muslims in other countries will follow what the Iranians are doing by turning away from Islam, many to follow the true Jesus of the Bible. Did you know that according to an anonymous poll, only about 40% of Iranians classify themselves as Muslims, even though they've seen to be Muslims outwardly? Baie interessant, né? Ja. Ja, ek is so 'n interessante artikel deur Lorenzo Davids en hy is die Executive Director of Urban Issues Consulting. En hy sê another voice, the failure of theocratic political power. En hy skryf hier so 'n baie interessante artikel oor hoe theokratiese politieke mag eintlik 'n mislukking is, soos ons nou daar sien direk aan Iran. As godsdienstige mense oorvat, En dit afforceer op die mense. afforceer by mense, Yep. dan is dit 'n mislukking. En hy haal hier so aan 'n klomp voorbeelde van 1000 jaar gelede van Constantijn, wat kruise geverf het op sy soldate, en almal te veg daar, en al die oorloë en sovoorts, tot by John Locke from the Reformation, waar John Locke sê, hulle moet apart hê, jou staat het sy plek, en godsdienst het sy plek. Moenie laat godsdienst die plek oorneem van die staat, of die staat die rol neem van godsdienst neem. Belangrike, interessante punte wat hy maak al. Net as in Iran, Khamenei's hardline son Mujtaba Khamenei chosen as new supreme leader, soos nou sy seun. Daar was 'n prentjie nou daarvan om, en sê dit hierso, from shadow to power, who is Mujtaba Khamenei by Nigar Mujahideen Iran International. It say Iran's clerical body, the Assembly of Experts, has elected Mujtaba Khamenei, the son of the late Ali Khamenei, as the Islamic Republic's new supreme leader, according to his informed sources who spoke to Iran International on condition of anonymity. Mujtaba Khamenei, 55, has long been considered one of the most influential figures inside Iran's ruling system, despite rarely appearing in public or holding formal political office. Ai, So dis nou die nuwe leier van Iran. Maar ons sal maar sien vir hoe lank kom. Maar hulle is nog nie klaar nie. ja, ek hoop nie vir baie lank nie. Dan gaan ons net vinnig deur 'n klompie opskrifte hier om te kyk oorsigtelik. Hier's nou 'n berig in Business Day, West turned its back on only a real democracy in Muslim Mid-East. Syrië, wat 'n baie goeie land was, 'n demokrasie in die Muslim area, wat nou daarmee heen is, en al die komplikasies daar, en wat my interessant was daar, hy verwys reg op die laaste sin hierso, na die Kurde, the Kurdish. There's an old Kurdish saying that our only friends are the mountains. It would be tragic for the fate of the entire democratic world if these words are proven right. Uiters komplekse ding met politiek, godsdienst en sovoorts daar in die Midde-Ooste. Dan net ons sien toe een is Islamabad, Pakistan in open war with Taliban. Hier is nou nog oorlog aan die gang om. Tussen moslim faksies daarso. Ja, En moslim extremiste. Ja, hier is nou weer Pakistan compensates families of mosque hit, waar een moslim gekom het en by 'n moskee daar 'n suicide bomber was by 'n Shiite moskee in Islamabad. Dit is vreeslik, nee. Ja. En nou moet Pakistan kompensasie betaal vir al die oorledenes. Maar eindig af, hy sê, Pakistan is a Sunni majority nation, but Shiites, dis die mense van Iran, né, make up between 10 and 15% of the population, and have been targeted in attacks in the past. So dis nou 'n inter-Muslim baklerij daar. En dit is nog een wat sê, Islamist escalate attacks in Burkina Faso. Islamist militants have killed dozens of soldiers and civilians and overrun an army detachment over the past week in coordinated attacks across multiple regions of Burkina Faso, according to international reports by 2 diplomatic missions. Sjoe, Elke plek net aan. tragies waar daar moslims is, kweek hulle moslim extremiste maklei. Kyk hierso. Hezbollah targets Israeli bases after strikes on Lebanon. Net baklerij links en regs. en dan hierso sien ons aanvalle duur voort
is nou weer Iran. Dit sê te laat om te praat, sê Trump. Iran, daar is nie tyd vir onderhandeling nie. Ja, En hieronder is dit, ons het geweet daar kom oorlog, maar is ons roeping SA gesin in Israel. En dan sê dit hierso, hulle wil 'n helpende hand wees vir die Jode. En daarom kon selfs die vooruitsig van 'n oorlog nie 'n Suid-Afrikaanse gesin afskrik van 'n lewe in Israel nie. Pieter de Klerk, nou 'n vrywilliger en menslike hulpbronsbestuurder vir Christian Friends of Israel, het gister met opruiming in Beit Shemesh gaan help, waar 9 mense oor die naweek in 'n missielaanval dood is. So hier is Christian Friends of Israel. baie interessant, daar is nou 'n familie wat die mense daar in Israel gaan help. Ja, Sjoe. ja. Hierdie enetjie was my 'n bietjie interessant, né? Kyk, Iran vlootskip in SA Harry gesink. Eers in ons hawe en nou begrawe. Hy was hierso saam met Rusland en al daardie skewe lande op vlootoefeninge daar. En interessant, laat die president Cyril Ramaphosa gesê, Iran moenie betrokke raak nie, maar hy sê ignoreer. En nou het hy 'n paneel wat ondersoek instel, hoekom het Iran hierso betrokke geraak? Kan nie glo, né? Maar nou is daardie skip, is dit ook gesink daar. Sjoe. En dan het ons nou hierso 'n video Ja, wat sê the truth about Christianity versus Islam. I suppose we've got to start off with what's going off in Iran, which is quite interesting. The fact that we've got an answer to prayer. There's been prayer for many years that there might be a breakthrough in Iran, and we saw that with the fact that millions of Iranians have become Christians. There's estimated 2 million converts from Islam within the Iranian diaspora over the last 10, 20 years. This is a movement that is not just expressed in conversions to Christianity, but there's also a re-emergence of Zoroastrianism within the Iranian state, as well as atheism within the Iranian state. And there's a couple of things that we can, and maybe we should take from that, and learn from that and apply from that. And the first is that I hope Christians are going to stand in solidarity with the Iranian people, join them in their protests, advocate for them politically, because right now the Iranian people are throwing off Islam. They're throwing off Sharia law, and thanks be to God. One of the reasons that they did this is that awakened within them was a deeper sense of their non-Islamic identity. The Persians had an identity in Iran for 5,000 years. Islam has only been around for 1,400. The Iranians have a sense of themselves before Islam. They were a sophisticated, rich, cultured, diverse, educated civilization, able even to tackle the Romans before Arabization and Islamification after the Arab conquest. One of the reasons why Iranians are throwing off Islam is because of that identity, because it has been reinvigorated. And that gives us a clue about how we can work towards the de-Islamification, not just of Iran, but of the entire Middle East, which has been nothing but an Arab colonial project since the 7th century. We can reignite the Phoenician identity in Lebanon. We can reignite the Assyrian identity in Iraq. And the Aramaic Syrian identity in Syria. We can reignite the Coptic identity in Egypt and the Berber identity in Libya and Algeria, all places that were colonized in the 7th century and thereafter by Arab Islamic colonialism. And by reigniting that deeper sense of identity, we connect those people to another culture, a culture that is pre-Islamic,
And by cultivating pride in that pre-Islamic identity, we will move those Muslim communities a step away from Islam, that will open them up to other ideas, such as the gospel. This is what we're seeing in Iran, and it's what we need to replicate amongst the Kurds. We need to invigorate and frame the struggle of the Iranian people and the Kurdish people as throwing off Islamification, as throwing off Arabization. One of the reasons why there is a growing Christian movement in the Kabul Mountains of Algeria is precisely because the Berbers have remembered that there was something before Islam and that they had an identity and a culture before Islam. If we build that up, we're going to see more people becoming Christians. Interessant, hè? Baie interessant, soos dat hierdie oorlog gee 'n geleentheid vir die ontploffing van die Christendom daarso. Ja. Nie net in Iran nie, maar ander lande ook. En dat hulle, want hulle het hulle kultuur verloor vanaf 1979. Ja. En dat hulle kan terugkom. Ek bedoel, almal het verskillende, kulture en hulle eie geskiedenis en goed, en dit is amper al word mee weggedoen. Dis reg. En jy mag nie aan vashou nie, want dan word jy doodgemaak. Ja. Ai, baie dankie, mag die Here daardie mense seën daar. Jong, om nou te gaan na 'n ander onderwerp. En ons gesê, ons gaan elke week nou kyk na hierdie onderwerp, en dit is nou die aanvalle op die gereformeerde kerk in Suid-Afrika. Oor Vida, die vrou in die amp. En hier is nou 'n interessante brug geskryf deur professor van der Westhuizen, en sy skryf, dit is onverdunde vrouehaat. Dit is nou die besluit van die synodes, vrouehaat. Die gereformeerde kerk synode besluit oor vrou in die amp getuig van 'n letterlike lees van die Bybel. Nou, hoe anders moet jy hom dan nou lees? Maar gepaard met 'n kieskeurigheid oor Bybelverse, skryf professor Christie van der Westhuizen. Dan sê sy, as 'n oud dopper volg ek met afgryse die openbare debat oor die synodese afdwinging van die besluit dat vroue nie as ouderlinge mag dien nie. Die synode, slegs mans, sy besluit kom oor 'n slag wat met mening toegedien word. Gewis nie koelkop en beredeneerd nie. Eerder met 'n hartstog van wrevel en wraakgierigheid, waarop ander ook wys. Dit is onverzoenbaar met die liefde van Christus, wat herhaaldelik deur verteenwoordigers en van synodale besluit gepredik word. Dit lyk as die bedoeling met die besluit is om seker te maak dat daar is geen ruimte vir alternatiewe nie. Met 'n absolutisme word verklaar om nie daarin onderdanig te wees nie, is om nie aan Christus onderdanig te wees nie. Die synode se woord word in God se woord omgetower, op 'n plek gesit. Die afvalliges word voor die keuse gestel, of hierdie problematiese vroue word nie bek geruk of die kerk skeur. Van die synode besluit is eksplisiet daaroor. Stellings word gemaak dat as die kerk dan nog kleiner moet word, dan moet dit maar. Ja, maar dan gaan alles oor hulle verstaan van die Bybel, gaan nie oor vrouehaat of wat ook al nie. Ja. Lidmate is die afgelope 3 dekades verloor aan kerke wat nie net charismaties is nie. Dis 'n sonde in sekere dopperoë, maar dikwels fundamentalisties. Dit is ironies, want die dopperkerk word as meer fundamentalisties as die NG Kerk en hervormde kerk beskou, spesifiek weens die posisie van vroue. Die synodale besluit bevestig 'n dopperkerk wat kerklik anti-vrou fundamentalisme opnuut omarm. 'n kerklike anti-vrou fundamentalisme. Ja, nee, die kan nie, maar is kwaad, ne? Wel, dit duidelik is, kan ons sien, sy is nie 'n fundamentalist nie, hoor. Sy is 'n feministische fundamentalist. Ja. Synode besluit, stereotyping. Die synode getuig van 'n letterlike lees van die Bybel, maar gaan gepaard met 'n kieskeurigheid oor Bybelverse. Nou, hoe moet die anders lees? Jy moet maar die Bybel letterlik lees daar. Ja,
Dan eindig sy af, sy sê, wat gebeur volgende? Dit is onverdunde vrouehaat. Dat die teenbrief blykbaar die vrou geskryf is, maak dit self haat. Haat van jouself omdat jy 'n vrou is. Hierdie veragtelike en ledelike wese, Wat op aarde? sy is Wat op aarde? Want die ding is hierso, nee, daar's mos daai brief wat geskryf is deur die vroue, ja, en sy sê nou, hulle haat hulle self omdat hulle daai brief geskryf. die een klomp vroue, Jy kan mos nie so stelling maak nie, ek bedoel, ja, tjoe, dis skrikwekkend. Hier het ons nou een, is 'n antwoord op daardie artikel, en het sê hierso, is van J.W. van der Merwe, en het sê, Prof. Christie van der Westhuizen, sy reaksie op die gereformeerde kerk se synode besluit oor vroue in die ampt, dis onverdunde vrouehaat, is opvallend melodramaties. absoluut ongelooflik. Om 'n teologiese standpunt, een wat al vir eeue bestaan en steeds deur baie gelowiges wêreldwyd gehandhaaf word, as onverdunde vrouehaat te bestempel, is eenvoudig absurd. Die kern van die saak is dit: die kerk het nie 'n besluit geneem op grond van emosie, kultuur of persoonlike voorkeure nie, maar op grond van hulle verstaan van die skrif. Ja, 'n Mens kan beslis met daardie interpretasie verskil, maar om dit as haat te etiketeer is 'n ernstige mistasting. Die doppers poog bloot om getrou te wees aan 'n bepaalde lees van die Bybel, so eenvoudig soos dit. Verder is van der Westhuizen se beskuldiging van kieskeurigheid ironies, want sy kies ewe selektief haar tekste en teologiese argumente. As die doppers werklik vroue gehaat het, sou die doopwond maar stil gestaan het. Die feit van die gereformeerdes jaar na jaar honderde babetjies doop, meestal gebore uit gelukkige huwelike, is sekerlik die eenvoudigste bewys dat daar geen sprake van vrouehaat is nie. ja, absoluut. Om die debat te voer is gesond, om dit te omskep in 'n beskuldiging van haat is nie. Baie goed geantwoord, Ja, en die mense het so- 'n bietjie op wakker geskrik en geskryf, briewe na haar artikel daar, en hy sê nog ene, weinig waarde op die logiese gebied, Willem de Haan van Welgemoed. Die gesegde skoenmaker hou jou by jou lees, word deesdae selde gehoor. Ek weet nie of die jong geslag altyd weet wat dit beteken nie. Hulle weet nie wat 'n skoenmaker is, weet ook nie wat 'n lees is nie. Daar's nie meer skoenmakers hier rond. my pa was 'n skoenmaker. Regtig? Hy het nou nie soos in, my oupa het skoene gemaak, en my pa het toe jare later, toe het hy Ook begin. al die goedjies gekry, Ja, en hy- ek het hom nog gehelp daarmee, is baie interessant. Ja. Wie al die verskillende vorms wat jy in die skoene sit, en Hou jou by jou lees. Wat is 'n lees? 'n lees. Ja, Dis mos die ding wat daar binne in die skoen ingaan, is dit nie? seker Sweets. Ek seker daarvan. Ja, dit is 'n deel daarvan. Word deesdae selde gehoor, want almal is glo gelyk en geleerd en alwetend. Nogtans is dit so dat sekere mense in 'n bepaalde veld van geleerdheid spesialiseer en gewoonlik meer daarvan weet as ander. Teologie is 'n gespesialiseerde studie en sosiologie ook. En die teoloog weerhou hom daarvan om die sosioloog te vertel hoe sake nou eintlik is. Dis ook onwys vir 'n sosioloog om aan die teoloog te verduidelik wat nou eintlik die Bybelse waarheid is. Sy of hy of die hele LGBTQIA+ of minus, plus of minus, ja nee. So miskien vir die teoloog kan probeer oortuig dat daar geen God is en dat godsdienst nie deel van die samelewing behoort te wees nie, of nadelig is vir die seksuele ontwikkeling van die jeug. Maar dit is ook al. Professor Christie van der Westhuizen se reaksie op die gereformeerde kerk synode besluit oor vroue in die ampt, dis onverdunde vrouehaat, wat ons nou net daardeur gegaan het, verteenwoordig haar mening as sosioloog, maar het weinig waarde op die teologiese gebied. Sy sou haar mening ook so aan die moslims in ons land en aan Iran en Egipte kon oorgedra het. Ek wonder wat die reaksie daarop sou wees. Of aan die paus in die Vatikaan, of die lys van die Griekse ortodokse of Russisch-ortodokse kerk. In geen van hierdie geloofsgenootskappe word vroue in kerklike ampte toegelaat nie. Van der Westhuizen mag my maar 'n manlike chauvinis typeer, nogtans blyde my mening dat 'n artikel tipies is van 'n deurwinterde feminis is.
ek sou amper sê 'n deurwinterde fundamentalistiese feminis. Nou ja, en die debat duur voort. Ons sal volgende week weer 'n bietjie kyk na verskillende aspekte van die debat. Ons gaan moet. Kyk waar loop die tyd. Tyd is op. Kykers, baie dankie dat julle saam gekyk het. Mooi bly tot volgende week. Totsiens.